Daai, my naam is David. Julle ken my seker beter as Peter Steyn in Brallosa. En ons het pas ons 1500ste episode gehad. So ja, dit is 'n groot mylpaal in Bellarosa se loopbaan gewees en in myne om deel te wees van so 'n wonderlike projek en saam met Johan van der Vyver en almal te werk. Dan is ek ook van 5 Oktober af is Woldans in die Skemer in die cinemas landwyd. Ek dink dit gaan iets nuuts wees in Suid-Afrika. Iets anders oor het uit Toeka uitkom met Leon van Heerop met sy radiodrama destyds begin laat 80s begin 90s dink ek, as ek nie mis het nie. Of is dit laat 70s begin 80s? Maar anyway, dit is 'n lang ruk terug. So ja, ek dink dit gaan, ek weet nie, ek dink dit gaan, ek dink dit gaan awesome wees. Ek weet nie, ek gaan nou nie hogere woorde gebruik soos sekere mense nie, maar ja, ek dink dit gaan iets anders wees as waar in Suid-Afrika gewoonlik is.